Ek is wie die Here sê ek is. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Die Here verklaar jou splinternuut in Christus. So jou identiteit word nie meer deur jou verlede gedefinieer nie, maar deur sy woord. Jy is nie wat die ou lewe jou gestempel het nie. Jy is nie wat mislukking jou noem nie. Jy is nie eers wat ander van jou dink nie. Jy is wie die Here sê jy is. En die enigste manier om in daardie waarheid te lewe, is om dit hardop, herhaaldelik en met gesag te praat. Die skrif sê nie dat jy eendag nuut sal word nie. Dit sê jy is nou 'n nuwe skepping. Maar jou ervaring van daardie waarheid sal afhang van of jou woorde die Here se woord of jou ou storie weerspieël. Jy kan nie in nuutheid wandel terwyl jy gebrokenheid oefen nie. Jy moet die ooreenstem met wat die ou jy geglo het breek en begin praat wat die nuwe jy geroep is om te leef. Elke verklaring wat jy maak, vorm jou identiteit. As jy sê, ek mors altyd alles op, versterk jy die ou jy. Maar as jy sê, ek is uitverkies, vergewe en vol van die Here se krag, aktiveer jy jou nuwe skepingsnatuur. Die woorde wat jy vandag spreek, bepaal die persoon wat jy môre sal word. Jy het die gesag om elke leuen wat deur ander of deur jouself oor jou gespreek word, te ignoreer, te breek. Moenie aanhou om die valse identiteit te voed nie. Honger dit uit, maak dit stil, vervang dit. Die Here se woord is jou identiteitsdokument. Spreek dit soos 'n wettige verklaring. Haal daai ID van jou uit en wys hom vir wie ook al dit betwyfel wie jy is. Kom ons bid. Vader, help my om die manier waarop ek oor myself dink en praat te verander. Ek verwerp elke vals identiteit, elke etiket van skaamte en elke woord wat u woord weerspreek. Ek verklaar dat ek 'n nuwe skepping in Christus is. Verlos, regverdig en vol doelgerigtheid. Ek sal nie meer die verlede oefen nie. Ek praat die toekoms. Ek is wie u sê ek is. My ou storie het geen gesag nie. U woord definieer my lewe. Ek loop, praat en leef as 'n kind van die Allerhoogste in die naam van Jesus.